En ek sê vir hom, kom weg voor het te laat is. Asseblief, hoekom? Ek het 'n snaakse gevoel. Hy het geluister. Mark Ontong is op 25 Januarie 2010 in Blackheath vermoor. Sy beste vriend het op voorwaarde van anonimiteit aan Netwerk 24 vertel van 'n foongesprek wat hy enkele ure voor Ontong se skietdood met hom gehad het. Maar om te verstaan hoe skokkend die moord op Ontong werklik was, moet 'n mens ook weet van die moord op William Saunders, Absalom Besaidenhout, Charlton Jeppy en Frederick Jarvis, Sydney Hendricks, Ralton Skeepers, Angelo Klaassen, Glenston Martin en Joazie Abrams, David Marokka, Andrew Williams, Marvin Esterhuizen, Curtis Esterhuizen, Gretchen Boysen en Nadine Davids. Maar hierdie gaan nie net oor die slagoffer van bendegeweld op die Kaapse vlakte nie. Dit gaan oor hoe George Thomas vasgetrek is, hoe hy en 16 van sy mede-bendelede in Junie 2015 tot altesaam meer as 600 jaar tronkstraf gevonnis is. Regter Chantel Fortuin het die 17 mans in die Weskaapse Hooggeregshof skuldig bevind op aanklagte van onder meer moord, poging tot moord, rampokkery ingevolge die wet op die voorkoming van georganiseerde misdaad en sameswering om 'n misdrijf te pleeg. En dis net van die klagtes. Thomas was die leier van 'n faksie van die 28 bende in Bishop Lywes. Die man by die bynaam Geweld is 7 keer lewenslange tronkstraf opgelê. Thomas en sy bende se houvas in Bishop Lywes het reeds so vroeg as 2006 begin. Een van die polisie se grootste probleme met bendegeweld op die Kaapse vlakte is om ooggetuies te ooreed om in die hof te getuig en daarna om daardie getuies lewend te hou. It was quite a difficult task looking back with regard to the old cases where witnesses were eliminated. That meant that most of your community were under pressure and fear of the gangsters within Bishop Lywes. Rye mense om met baker deur Bishop Lywes. Wys jou waar moordenaars stilte gekoop het. As they were standing here, she was then shot in the head. Die deurslag in die saak teen die 28s het gekom toe mense wel begin praat het. 'n 204 getuie is die naam vir iemand wat betrokke was by 'n misdaad, maar in ruil vir kwytskelding van vervolging eerlik oor die misdaad en sy betrokkeheid daarbij getuig. 17204 getuies, van wie minstens 4 van hulle betrokke was by van die misdade waarvan Thomas en Key aangekla is, het teen hulle getuig. Thomas het aanvanklik tereggestaan op 166 aanklagte. Hy is in Oktober 2014 onskuldig bevind op 25 van die aanklagte. In Mei vanjaar het regter Chantel Fortuin hom op 53 van die oorblywende 141 aanklagte skuldig bevind. Thomas en die ander wat die lewenslange tronkstraf opgelê is, word by die Ebongweni C-Max gevangenis buite Kokstad in KwaZulu-Natal aangehou. Die res word almal by die Mangaung gevangenis buite Bloemfontein aangehou. 'N Familielid van 2 van die vermoordes wat anoniem wil bly, verduidelik hoe sy gevoel het toe George en sy medebeskuldigdes tronk toe gestuur is. As ek afgeloop het wangel en ek sien wat betrokke is by die agge, dan begin ek te dans. Hulle het my so gedans toe hulle op broek toe het hulle van licht hulle wille. Ek het my van licht, ek het so malte aan dans. Ek is so my van onkel dans, ek die agge dan allemaal lijf ek het als putten kom jy als kind wat dans ek. 'N Brose vrede heers nou hier in Bishop Lywes, maar vir diegene wat reeds soveel verloor het is die vraag, hoe lank die vrede sal duur.